Goeiedag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd saam, waar ons kyk na die identifisering van die stem van Jesus in ons lewens. 'n Baie interessante kenmerk van die stem van Jesus is iets van beweging. Hy sal jou altyd roep, trek, hy sal jou altyd aanmoedig om dinge te doen, om te beweeg, om te gaan, plekke te bereik, iets soos dit. Nou kom ons kyk net hier, wat sê Openbaring 14:4. Hulle sê die woorde, hulle volg die lam, waar hy ook al lei. Hulle is onder die mense uit losgekoop, as 'n eersteling van die oes, gewy aan God, en gewy aan die lam. Hierdie woorde begin, hulle volg die lam. Baie interessant, nee, ons is volgelinge van Jesus. 'N Disipel is 'n leerling en 'n volgeling van Jesus. Johannes 10 wat vir ons gesê het, die skaapwagter loop voor sy skape uit en hulle volg hom. Hier's 'n eienskap van die stem van Jesus. Die stem van Jesus sal baie min, ja hy sal, maar baie min vir jou sê, sit stil, doen niks. Die meeste wat ek en jy sal kry is, hy sal vir jou sê, wag, wag net vir die regte tyd. Maar as jy 'n lang wag, dit is nie vir maande en jare wag nie. Hy wil hê ons moet beweeg. Hy is besig om 'n wêreld te red. Hy is besig om siele te red. Hy wil hê jy moet beweeg. So 'n kenmerk van sy stem sal beweging wees. Hy sal vir jou sê, staan op, begin werk, begin dinge doen, begin aksie neem, wees gehoorsaam, wees liefdevol. Hier is vir jou eienskap, hoe jy kan identifiseer die stem wat jy binne in jou hoor. God se stem sal 9 uit die 10 keer jou laat volg. Doen wat hy doen. Jou laat beweeg, jou laat opstaan. Dis 'n manier hoe jy kan identifiseer of jy sy stem hoor in jou lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie dat ons volgelinge is. Ons kan beweeg. Dankie dat Jesus ons nie net roep vir sit en stil bly en stil staan die heeltyd nie. Ons moet opstaan en ons moet dinge doen. Dankie dat Jesus aan die werk is en dat ons saam met hom kan werk. En Here, dis 'n manier hoe ons die stem kan leer ken. Is die uitdagings binne in my. 'N Uitdaging van lewe, van liefde, van verandering. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Ek hoop dit help jou. Sien jou weer.